Lyk my, julle het vergeet 'n Serviesdag vandag, nee. Julle kan mos nou gewone klere aangetrek het. Ek sien dis nou net 2 mense wat onthou het. Maar in elk geval, luister hier, sê vir my julle almal onthou mos nog van die uitstap het almal van julle geld gebring? Ik heb er bang in meneer van mijn maat gejaagd. Okay, meneer verstaan, né? Kijk, ons kan met elkaar op Shanna, joh. Het is nogal zo'n kwijt plan, ja. Hij zegt ja, meneer. En waarvanaf kom dit nou? Dus allemaal hier bij elkaar gegooid, meneer. Ai, dis nogals iets mooi van julle om te doen. Dankie. Luister hier, lyk my almal se geld is nou in, né? Shanay se geld is ook in. So sien julle uit vir die uitstappie?